Hallo en welkom bij Farm Space. Jullie kan sien ons is vandag hier so in die wild, hier onder 'n kameelperd en so achter 'n buffel. Hy sal ons daarmee storm nie. Maar ons is vandag hier so by FASA se kantore. Dis nou die Professional Hunters Association of South Africa. En ons gaan bietjie praat met Dries van Koller, wat die president is van FASA. Bietjie oor wat FASA precies bied vir hulle lede. En dan gaan ons ook so 'n bietjie praat oor Suko wat soos wat ek verstaan 'n simbreel is vir die wildbedryf in Suid-Afrika. Dries, gaan dit goed? Alles ja, nee, lekker om weer te wees en dankie vir die geleentheid dat jy by ons gaan. Wat ons 'n bietjie kan verder vat. So FASA. Soos wat ek het altyd verstaan het of soos wat mense vir my altyd vertel het, is dit jy moet 'n PH wees, moet jy lid wees van FASA. Maar dit is nie net PH's wat onder julle val nie, as ek het reg verstaan. Ja, nee, Johan, jy is 100% reg. Ek dink die groot ding is, ons is 'n vrywillige organisasie. So niemand word verplig om 'n lid te wees. Ek vra egter altyd vir die ouens, hoekom is jy nie 'n lid nie? Ja. Daar's baie dit. Wat bied ons vir ons lede? En ek dink dit is die groot ding, is hoekom is dit nodig? Ek voel baie sterk rondom georganiseerde industrie. Ja. En ek dink dit is nie net by ons nie, soos ons by die landbouindustrie ook, jy het georganiseerde strukture wat verseker dat sekere pligte uitgevoer word om jou regte te beskerm, om te verseker dat jy kan voortbestaan. Mense wil boer, mense wil jag. Ja. Hy wil nie met die politiek vasgevang word nie. Hy wil nie noodwendig in 'n kantoor of in 'n hofsaak of 'n ding sit nie. Hy wil net aangaan, hy wil weet sy regte is beskerm. Ja. En dit is basies wat dit op neerkom. FASA is die stem vir ons lede. Die stem vir geregtigheid, die stem om te verseker dat jou toekoms beskerm word, die stem dat jy gehoor sal word by daai mense wat daar buitekant wat alles wil stop. Wat alles wil stop. Die skuld wat die jag georganiseerde jaag, wat ek so sê, beskerm in Suid-Afrika. Okay, so dit is fantasties, en weer eens, jy sê, dit is, jy hoef nie noodwendig 'n PH te wees om deel te wees van FASA nie. Precies, ek dink die hele, denk, baie mense het die idee gehad, FASA is net vir die professionele jagter. Ja. Ja, die organisasie is gestig vir die professionele jagter, so dit is jou vollid. Dit is die ou wat elke dag sy brood en botter uit jag het. Uit die veld uit gaan al, ja. Maar daar's baie mense, byvoorbeeld taxidermies, mense wat soos ons nou sien hierdie houtsneewerk doen, verskillende ander industrieë, ja, wat verwant is aan die jagindustrie. Wat dan of lede word in associate member of 'n affiliate member. Ons het so ver gegaan, ons het wat ons noem friends of FASA. Ja. Ek wil net 'n vriend wees van FASA. Ek wil sê, weet, ek ondersteun hulle doelwitte, ja, en ek assosieer my met wat waarvoor hulle staan. En dan ons groot gedeelte is ons internasionale lede. Ons internasionale, ja, lede bring 'n groot komponent is. Ons internasionale lede is nie noodwendig professionele jagters is nie. Dis eintlik ons kliënte. En dit is interessant gewees hoeveel van ons kliënte besluit en sê, weet jy wat, ek wil deel wees van julle organisasie. Want hulle sien die werk wat die organisasie doen. Precies, ja. Precies. Om dit te promoveer en om deel te wees, om te sê, weet jy wat, ne, ek is nie 'n draadsitter nie. Is, ons het laatst daaroor gepraat oor my gunsteling sê ding wat mense nie van hou nie, oor hierdie parasitiese verhouding. Ja. Weet, as jy nie deel is van 'n organisasie nie, kry jy die voordele. Ons van die, nou, ja, organisasie, maar FASA en WRSA was nou in hierdie hofsaak betrokke teen die minister met die implementering van wetgewing TOPS. Dit was die TOPS, ja, die TOPS regulasies. As 'n span saam het ons die saak gewen. En het deurgetrek, ja. En ek dink dit is net een voorbeeld daarvan, is 'n klompie sulke goed waar ons baie goed al gestop het, waar ons is die stem van rekenskap. Waar ons in vergaderings in sit, waar ons vir mense kan sê, julle is nou buite orde, julle tree onredelik op, ja, julle is besig om nou privaat eiendomsreg te skend. En ek dink dit is wat mense nie sien nie. Baie mense sê, ek wil 'n lid word van 'n organisasie en ek wil asseblief 'n pen, 'n kep en 'n tydskrif elke maand kry. Ja. Dis nie waaroor ons gaan nie. Ons is nie aktiviste nie, maar ons is hierso om uit te gaan om vir jou regte te beklei. Ek is, soos ek nou hier sit, maak ek my reg om konferensies te gaan bywoon in die buiteland. Ja. Onder andere in Windhoek en dan in Genève in Switserland. Ja. Weer eens,
om die stem, namens die boere, oor, namens ons bultboere, namens Suid-Afrika. Maar wat vir my riem onder die hart is, ons beklein nie alleen. Dit is vir my lekker om te sien dat hoeveel ander mense in ons het ons gesê, dankie vir wat julle jagters vir ons doen. Net gisteraand sit en lees ek op 'n WhatsApp groepie, hoe daar 'n belangegroepie in Suid-Afrika is, weet, wat met diere werk, wat sê asseblief, dankie toch vir WRSA, dankie vir FASA, dankie vir Suko, vir wat julle vir ons doen. Kom ons trek 'n bietjie die lyn na Suko toe. Jy het vir my so vinnig nou verduidelik as half die sambreel waaronder al die ander organisaties gaan en wat hulle mekaar se stemme dan in een hoed kan gooi en dan so kan beklei. Kan jy dit vir ons kykers ook net geweef deurvat wat presies Suko is? Dis soos ek nou dag vir verduidelik het, dit is vir my altyd ek kan dit nie vergeet as ek soos nie. Dit is my Santam sambreel. Ja, ja. Daai geel oorkoepelende sambreel. En onder dit is al jou verskillende aspekte. Ja, ons is nie in die versekering bedrijf nie, maar ja. Daai aspekte wat ons nou gaan sit en kyk, die plaaslike jagter, die internasionale jagter, die papegaaiboer, die krokodilboer, die leeuwboer, georganiseerde landbou, alle volhoubare benuttingsorganisaties. Suko staan vir the Sustainable Use Coalition of Southern Africa. In ander woorde, ons is 'n koalisie van mense wat dieselfde dink. Ons glo in verantwoordelike, wettige, volhoubare, ekonomiese benutting. En ek dink as jy daai punte by mekaar bring, baie mense sê, maar jy mag nie geld verdien, dit is 'n sonde om geld te verdien uit die bedrijf uit. Ons is boere. Ja. Die realiteit is, kom ons wees eerlik met mekaar, as ons dit volhoubaar kan doen, ons doen dit wettig, verantwoordelik, en is ekonomies vatbaar. Ons het gesit en kyk, daar is nog geen bok wat uitgesterf is, wat vir 'n boer gegee is nie. Weet, hy pas hom op uit die waarde, want hy kan iets daaruit verdien. En so, if it pays, it stays mentaliteit, ja. Precies, en wat van daar af nou groei, is die genetica. Suid-Afrika is die top juweel, van as dit kom by a conservation success story, wat ons bereik het, van waar ons was, en wat ons nou bereik het, deur privaat eienaarskap. Ja. En ek dink die Suko het al hierdie goed saamgevat, weet, ons is nie net deel van Suko Suid-Afrika nie, maar ons het internationale afdeling ook, IWMC, Eugene Lepont, de voormalige secretaris-generaal van CITES, wat gesien het, wat is fout met CITES, en besluit het, weet jy wat, ek het nodig om die boodskap daar te dra, dat volhoubare benutting moet plaasvind. Ja. Ons het wetenskaplikes wat deel is van ons, as ek net vinnig noem, weet ons sit en kyk na professor Brian Child, wat uit Florida Universiteit is, ongelooflik goeie werk in Afrika gedoen, sy pa het ongelooflik goeie werk in Zimbabwe gedoen. Hierdie mense, hierdie kundigheid, bring ons alles ondersoeke by mekaar. Toe ons nou CITES toe gegaan het, toe begin die mense vraag. Want hier sien hulle, weet, ek is geregistreer as FASA, en as ek my knoppie aan sit en 3,500 mense sien my naam, o, die jagters wil weer iets doodmaak. Ja, precies. Dan maak hulle my knoppie dood. Ja. Maar as ons Suko die knoppie druk, dan luister hulle, want hulle verstaan nie wie of wat ons is nie. En daar is dan 'n hele paar organisaties wat agter Suko staan. Ja. Maar ons het almal dieselfde boodskap. Ja. So dit gee vir ons daai, en dis hoekom ons is 'n span. Suko het vir ons die vermoë gegee om voete op die grond te kry. Dit help nie ek as een soldaat probeer uitgaan in 'n oorlog beklei nie. Ek het voetsoldate nodig om my. En so kon ons gaan en ons kon van hierdie groot antagonistiese, en ek bedoel antagonistiese organisasies aanvat. En ons man staan en met teenargumente aankom wat hulle nooit deur gedink het nie. Weet, as ek net vat, ons is ongelooflik geseën met ons organisasie by Suko, as ek net vat die vermoë van Dr. Herman Els as leier, weet, Steven Palos, Richard York, Trevor Oertel, Pieter Swart, Ron Thompson, weet, en dan is ek self nog daarby betrokke, en dan Antonie Meyering. Die kennis wat daar so sit, ons kan nou op so 7-dae konferensie versprei, en wat baie belangrik is, ons kyk nie nou net na diere nie. Ons kan nou ook nou kyk na die bome, na die visse, die voëls.
En dit is alles die prentjie op die einde van die dag, ja. En die, wat vir ons belangrik is, is Ron het dit nog altyd gesê, jy begin met jou bewaring by die grond. As jy nie jou grond oppas nie, het jy nie gras nie. As jy nie gras het nie, het jy nie diere nie. So jy moet die totale prentjie kan verstaan. Ja. En dit is wat lekker is, Suko verstaan die groter prentjie. Dit het ongelooflik sterk geword. Dit is nou, soos ek sê, internationaal erkende organisatie, ja. Waar ek nou gaan na Namibia toe, na die African Wildlife Consultative Forum, waar al die SADC lande en ander Afrika lande, hulle wetenskaplikes, hulle politikuste daar sal wees, kan ons nou meeding op een internationale forum en vir hulle die feite op die tafel, ja, sê. Die wat nou teen jag is, ons ken Kenyase jag situasie, ja, ja. En wat by hulle gebeur, al ontken hulle dit en lewe in die onkunde, ons het die teen jou bewys. En precies, ons het gesien, ja, wat volhoubare benutting bring, maar weer eens, dit kom daarby by verantwoordelikheid, dit kom by 'n balans, en Suko bring die balans in. Die groting wat vir ons lekker is, is die eenheid tussen al die organisaties wat weer is van Suko. Ja. En dit maak ons sterk. En is die ou gesegde weer is, eendrag maak mag. Ons staan as eensaam, ons veg saam, en ons is daar, ja, om ambassadeurs vir ons land te wees. Fantasties. En sonder julle sal daar baie meer probleme wees as wat die boere besef. Daar sê, yes, baie dankie vir dit. Ek denk die ouens weet nou, want Suko is hoe oud is Suko? Suko is nou amper 3, net oor die 3 jaar. Okay, so dis eintlik baie nuwe organisasie. Maar wat baie goeie werk doen. En wat baie kort tydjie, ja. En wat baie groot spore trap, ja. Nee, dit is sonder twyfel. Ek dink die beste ding wat vir Suid-Afrika ooit kon gebeur het, is Suko. Dan sê, dankie Dries. Tot volgende keer. Dan sê, dit was Farm Space, hier so by FASA. En nou weet julle wat Suko doen, nou weet julle wie vir julle regte beklei en wat die stem is in die buiteland. Daar is hy, tot volgende keer.